Wanneer ons met getalle werk, so sê nou maar argument onthaalwe, jy het 'n getal 9 en jy het 'n getal 7. Dan is die 9 9 en die 7 is 7. En wanneer jy dit gebruik in bewerkings in wiskunde, of wanneer jy hulle langs mekaar neerskryf, dan is dit 97 of 79, dis nie skielik 62 of 36 nie. Daardie getalle het baie spesifieke betekenisse in wiskunde, wanneer jy hulle gebruik en wanneer jy hulle neerskryf. Maar wanneer jy 'n breek het, soos argument onthaalwe, kom ons sê nou maar 24 op 26, dan is daar 'n baie spesifieke betekenis aan die getal onder die lyn, en daar's 'n baie spesifieke betekenis aan die getal bo die lyn, en daardie 24 op 26 pas nêrens in die normale manier van getalle skryf nie. Dit is belangrik dat jy dit sal onthou. Wanneer ons breuke skryf, is dit nie soos om gewone getalle te skryf nie, alhoewel ons gewone getalle bo die lyn en onder die lyn gebruik. Maar nou kan jy selfs verder gaan, en jy kan daardie breuk op 'n ander manier gaan skryf. Ons praat daarvan as ekwivalente breuke, en een van die forme van ekwivalente breuke is om daardie breuk te vereenvoudig. So jy kyk wat in die getal bo die lyn en in die getal onder die lyn kan indeel, en die vorm 'n splinter nuwe breuk met nuwe getalle, maar wat eintlik presies dieselfde getal is, of dieselfde waarde het, as daardie oorspronklike breuk waarmee ons begin het. So die gedagte agter vereenvoudiging is maar net dat jy kyk wat kan bo en onder die lyn indeel.